Duitse kykers. Hulle sê dit sit glo nie in enige man of vrou se murg om harders te kan trek nie. Nou in hierdie Uitse aflewering gaan maak ons kennis met so 'n mens. Steven Adams is 'n visserman. Hy maak 'n bestaan uit die see. Kom ons gaan maak kennis met hom. Kyk, die harde is 'n storie, brother, dat ek jou sê, vir my is dit 'n tradisie, is 'n passie, ek doen dit met 'n passie. Verstaan, maar die ding, die hardes vang ek al van die ouderdom van 14 af. My ma se broers het eintlik die ding in my wakker gemaak. My pa het op 'n baie vroeë ouderdom het ek my pa my verlaat. En ek het nooit tekort gehad aan ietsie. Maar die dat ek die skill gekry het by my oom om vis te vang. Die doen ek nou al van 14 jaar af. Ek is nou al 47 jaar. So nou en dan as die season oop is vir 'n permanente job, dan gaan ek maar werk ek kreef. Maar die harder is 'n baie goeie ding vir my, want van kleins af weet ek die mense wat onder die broodlyn lewe, hulle lewe van harder en pap. En as baie baie vir my voel dit baie lekker as die tannies en my staan en wag en die kinders en almal se harte, hulle glimlag as hulle my sien aankom. Hulle weet ek het vis gebring. So, soms is die weer nie daar daarna nie, die natuurelemente speel nie saam. Dan is dit maar swak maar. Dis wat ek geleer het met die jare, sometimes a good day, sometimes a bad day. But vissermanskap is geduld. Ek redeneer so, ek oefen nie. Die arm van Jesus, Jesus self was 'n seeman. Dit laat my trots voel. Dis wat my aandryf met die visserman besigheid. Vandag is die vangste belovend vir my broer, sal ek sê. Vandag is beter as gister. Gister het ek twee mandjies gemaak en vandag lyk dit my sal ek omtrent so 4 en 4, 4 na 5, 5 mandjies kan maak vir die dag. En ek het signs ook gekry van kabeljou wat ek lang laas gesien het. Was dat wat my hart baie bly gemaak het as die kabeljou van. Almal vra op die mark kabeljou en die kabeljou is skaars en ek het nou dan ten minste vandag 'n 9 of 'n 8 uitgehaal. Lekker groot size, ek praat van so my armlengte lang. Lekker vir die pan. Gewoonlik 'n kreefmandjie het so 700 plus vis. 'n Vis verkoop ek teen R3 'n vis en uit 'n kreefmandjie kry ek 3 volle visbakke waarvan een bak 'n 250 vis is. 'n Goeie R750 in my sak. Ja, op 'n goeie dag is $700 in my sak, want ek werk mos nou nie op my lisensie. Ek werk vir iemand. En ek het nooit 'n lisensie gehad nie. Dis dan 'n man. Nou, dis deesdae as dit jy moet jou company registreer, jy moet soveel geld hê om soveel. Ek het net geld oor en ek kan nie daarby hou nie. So ek werk maar vir die mense wat geld het, wat die lisensie kan bekostig en so en die levies kan betaal. En hulle betaal my maar op my vangste. As ek vis wat betaal 3, wat verkoop R3 op die mark. Maar ek en my maatjie kry 'n rand, ons deel 50 sent 50 sent. Ons is twee man wat die bootjie per man. Ene wat van my riem trek en ene wat en ek trek hier net. Right, ek is alkant, ek trek riem en net. Sommige tye moet ek ouens opsoek, want die ouens het nie dieselfde passie wat ek het. Sommige die jong manne van vandag het sommige tye hulle is eie doen dinge. Dat hulle nie lus op see toe te gaan nie en dat is 'n mooi weer vir my. Maar trappie, het ek nou nie meer transportprobleme nie. Die ou wat die lisensie het, het mos nou die kar in. Hy het die nette en hy het alles is syne. Al wat ek wat kort is net my lyf. En as ek voel die weer speel van my af en as mos deesdae tegnologie het so ontwikkel dat jy die weer kan voorspel op die selfoon. Nou sien ek die weer al vooraf en dan sal ek jou sê nee, ek wil gaan in die vis 'n paar 100 laag gaan lê. En die meeste van die tyd is dit ywer hooi. My familie kom alright aan, ek kom alright aan met die paar sent. Ek verkies om in alle ways. Jy kan vir my 'n gesmookte, 'n gerookte harder gee. Jy kan my 'n gebakte harder gee. Jy kan my 'n rolmop gee. Jy kan my 'n curry harder gee. Hy is net smullend, man, as dit delicacy. Baie jong manne bevind hulle op die straat daar buite sonder 'n werk. Wat sal jou boodskap vir hulle wees? My boodskap sal hulle sal wees. Kyk na my, ek spesiaal was 'n ex-con. Ek is 'n ex-con. Ek sal nie van my skoon spreek nie. Ek het net die Here het maar net so gemaak dat ek net gaan besluit toe ek my eerste kind maak, toe besluit ek nee man, ek gaan nie die kind onder leiding groot maak nie. Ek gaan nie na dit daar skandvlek oor hom as jy. Ek gaan my nooit in 'n vang was nie. Toe trek my rug op misdaad. En dit is dit, die Here het my ook geseën met 'n vroutjie wat my opreg lief het. Ons is nou al 17 jaar saam. Ons verhouding verjaar elke 14de Februarie, elke Valentyns. Voornemens om te trou. En ek nie weer teruggekyk na misdaad nie. En dis hoe my inkomste. My vrou weet ook dis my inkomste. Soms gaan dit goed, soms gaan dit sleg. Luckily sê 'n permanente werk. Ek is 'n seasonal werker, anders is want as ek nie werk nie, dan is die my brood, die hardertjies vang, die grove visse vang, kabeljoue, galjoene, steenbraas, noem maar op. Dit wat daar is in die see wat die Here vir my uitgesit het. Maar daar's altyd 'n brood. Ek garandeer daar's altyd 'n brood. Ek kom nie met minder as R100 huis toe. Kykers, ek hoop julle het hierdie aflewering geniet. Dankie vir almal van julle wat ons sosiale media bladsy gaan like en ons story share. Versprei tog die boodskap. Vertel vir die wat nie weet nie van Aitsa. En tot 'n volgende keer groet ons dan.